Benz GT 63 AMG. The good, the bad and the ugly. Kom ons begin by die good en wel, dis 'n superkar. Wat is daar om nie te like nie? Eenvoudig niks. Kyk net hoe lyk die ding. Ek meen, die ding trek verskriklik aandag. Hy lyk soos 'n superkar. Hy is eenvoudig beeldskoon, veral in hierdie kleur. Dis een ding, maar dit is 'n superkar en 'n superkar moet verrigting hê. Van verrigting. Ja. Verrigting het die ding amper te veel. So 'n 4 liter V8 twin turbo wat 450 kW se krag maak. Maar dis nie al nie. Hy het nog 'n elektriese motor ook daarby wat 150 kW bysit. So dis 600 kW. Maar 600 kW is een ding. Dan is daar 1420 Newtonmeter se wringkrag. 1420. Dis die meeste wat ons nog ooit gehad het. The bad. Okay, wel, dis maklik. Daarvoor is verskriklik baie perde. En resies perde soos daai is eenvoudig honger. Vinnig as wat daai spoedmeter optel, so vinnig sak daai brandstofmeter. Maar ja, wat jy sê, die perde moet eet. Okay, the ugly. Dit alles kos 'n skamele 4,5 miljoen rand. Nee, kom ek sê, dis al voordat jy hierdie wiele opsit en die drukvlerkie en so aan. Dit sit nog 'n hele paar rand by daai prys. Maar dan weer, 'n superkar, 'n superkar kos wel super baie geld. Ry goed. Ry net goed. En daar kry ek nou net 'n waarskuwing wat sê hy gaan binnekort sonder petrol stop. So ek beter omdraai en ek raad gaan soek.